Goeiemôre, ek is nou die dag in Kenia en ek het lank in Indië gewoon. Ek het voorreg gehad om baie interessante plekke al te besoek. En ek leef in 'n gemeenskap waar mense van uiteenlopende kulture en sosiale agtergronde saam woon. En ek het myself al gevang dat die versoeking is groot dat wanneer jy met mense wat anders as jy is gekonfronteer word, is om maar net te oordeel. Jy weet, jy wil amper 'n waarde oordeel maak. Jy wil sê, maar is dit nou goed of is dit sleg wat hulle doen? En is my manier van doen nie beter nie? En daar is so spreekwoord wat eintlik die beste in Engels verwoord word vir as jy 'n toerist is in 'n ander land. En dit sê, I rather look with interest than with judgment. Dit sê, maar ek wil geïnteresseerd kyk eerder as om met 'n bril van oordeel te kyk. En dit vat amper 'n stuk selfdissipline om dit te doen, maar ek het gesien dat mense lewenskwaliteit amper onmiddellik toeneem wanneer ons dit reg kry om eerder met interest te kyk as met oordeel. Dat wanneer ek erken, maar en wanneer ek besef, maak ek juist die heel meeste om te leer by mense wat anders as ek is. Paulus sê oor die vroeë kerk, en dit was hulle uitdaging, en dit was ook hulle grootste getuienis. Hy sê, hier is dit nie van belang of iemand Griek of Jood of slaaf of vry is nie. Hier is Christus alles en in almal. En lyk my hulle het dit reg gekry om die mooi in mekaar raak te sien en die uniekheid in verskillende mense raak te sien. En ek dink dis jou en my grootste uitdaging ook. Mag ons nie net met oordeel kyk nie, maar mag ons leer om met belangstelling te kyk en bereid te wees om te leer. As 'n mens met oordeel kyk, dan regverdig jy eintlik maar net jouself. En dan bly jy waar jy is. Maar wanneer jy met belangstelling kyk, dan kan jy beweeg, dan kan jy weer iets nuuts leer. Hulle sê die gemaksone is daai veilige, gemaklike, mooi, bekende plek waar niks groei nie. En is juist daar buite die gemaksone, wanneer ons gekonfronteer word met mense wat anders as ons is, waar ek en jy weer groei.